Het jy geweet dat werkplekbeserings kos besighede miljarde jaarliks? OSA, die Wet op Beroepsgesondheid en Veiligheid, speel 'n sleutelrol in om hierdie voorvalle te verminder deur veiligheidsstandaarde te stel. Kom ons ondersoek waarom OSA noodsaaklik is vir 'n veilige werksomgewing. Aansoek behels om te bepaal of die werkgewer hul plig nagekom het om 'n veilige werksomgewing te bied, om te bepaal of die werknemer aan veiligheidsregulasies voldoen het. Oorweging van die vraag of gesondheids- en veiligheidsverteenwoordigers en komitees betrokke was by die monitering en rapportering van kwessies. Evaluering of inspekteur se opdragte gevolg is. Byvoorbeeld, as 'n werker gly en val omdat 'n gevaar nie duidelik gemerk is ten spyte van vorige inspeksies nie, kan die werkgewer die WIG oortree. Ten slotte, die korrekte toepassing van OSA op werklike scenario's verseker aanspreeklikheid en verbeter werkplekveiligheid deur voorkomende en korrektiewe maatreëls. Dankie dat u by ons aangesluit het.